Ja, Vriende, goeie môre. Ek wil sommer net vir die twee kinders wat in die buiteland is, daan Australië en Engeland ook in die besonder uh dankie sê dat julle ingeskakel is en dat die tegnologie dit moontlik maak dat julle ook vanoggend hier saam met ons kan wees. Ehm um, ja, ek het nou met die res van die familie also 'n bietjie my meegevoel betuig. Maar ek weet dit moet vir julle baie sleg wees om daar in die buiteland te sit in hierdie grendeltyd. Ehm um, en julle is so baie graggie wou wees ook vir die laaste deel van van julle moeder se reis. Maar ek bid maar net dat uh, die Here se genade en se troos ook in hierdie tyd vir julle genoeg sal wees ook daar waar julle julleself bevind. Daar gaan ook 'n klompie ehm um, van ons lidmate inluister later na hierdie diens. En ons wil aan hulle ook baie dankie sê. Glo ek dat julle ook gaan moeite doen om na hierdie gedenkdiens ook van Susan te luister en te kyk. Ehm um, aan julle ook baie welkom vanoggend. Vriende, ek ek dink ons sou kon kies om vanoggend dalk 'n paar swaar vrae op die tafel te sit en te vra oor die sin van lyding en hoekom lyding soms uitgereik word en wat is die doel daar agter? Maar ek het tog gedink dat ons dit nie vanoggend moet doen nie. Ek het in my gesprekke vooraf met julle gehoor dat ons liewers moet met 'n gesindheid van dankbaarheid ook hierdie geleentheid benader. Ehm um, dat ons dalk eerder moet praat van 'n viering van Susan Jobber se lewe. 'n Celebration. Kom ons fokus dan miskien vandag ook by hierdie geleentheid. Jy's op dit. Op die baie goed. As ons nou daai fotos gekyk het en dan is dit 'n lang lewe wat in 'n oogwink met fotos uitgebeeld is. Maar daar's soveel memories en soveel goed waarvoor ons kan dankbaar wees wat ons moet ons saamvat vir die pad vorentoe. En ons sê die Here dankie vir daai legacy wat Susan Jouberg agtergelaat het, daai nalatenskap. Ehm um, wat vir ons gaan bly bly en wat vir ons ja, op ons lewensreis ook veel gaan beteken. Ehm um, ek dink nou onwillekeurig aan daai teks in Hebreërs 12 wat praat van die skare geloofsgetuies wat wag om die baan. En ek weet Susan se se lewenswetloop uh um, is beëindig sy het by die wenstreep gekom maar ek weet daar was ongelooflike blydskap toe sy oor daai wenstreep gestrompel kom amper soos met 'n Comrades waar daai laaste end van die wedloop nie maklik is nie daar was vreugde in die hemel die gelowiges het vir haar toe gejuig is staane applous gegee en sy het die wedloop voltooi en die oorwinnaarskroon is om haar nek gehang En uh die Here self het vir haar gesê, "Wel dan my kind, jy het dit gemaak, ek is bly jy's hier." Ons gaan begin deur ons geloof vanoggend ook saam te bely. Ek gaan die geloofsbelijdenis opsê. Julle kan dit maar net in julle harte saam met my beamoen. Uh ek ek dink as ons nie ons geloof in God gehard het in hierdie tyd nie, dan was ons dan was dit tickets met ons. Ehm um, dis juis die feit dat ons aan die Here kon vashou, maar meer belangrik as dit dat hy ons vasgehou het wat vir ons deur hierdie tyd gedra het. En kom ons sê maar net weer vanoggend dat ons aan hom behoort, dat ons sy kinders is en ons doen dit met die woorde van die geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore seun, Ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees gebore is uit die Maagd Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is gesterf het en begrawe is en ter alle neergedaal het wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan en Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en in ewige lewe. Amen. In ons gesprek die week het um, het ons gepraat oor 'n 'n paar tekste wat vir Susan dalk baie beteken het. Uh ek weet ons het gekyk na Psalm 91, Psalm 23, Psalm 23 en 91 wat vir haar vir al hierdie ten einde baie beteken het. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Uh hy laat my in groen weivelders rus. Al moet ek ook deur die dal van doodskare weer gaan, sal ek nie bang wees nie want die Here is by my. Ons ken Psalm 23 baie goed. Ehm, um, maar ons het tog ook in ons gesprek uitgekom by Matteus 5 wat die uh, die saligsprekinge is. Ehm um, en miskien wil ek vanoggend so 'n bietjie vertoef by Matteus 5 en ek gaan vir ons lees daar uit die boodskapvertaling. Net so 'n paar versies. Dit klink soos vol gelukkig is almal wat hartseer is oor al die pyn en swaar kry in hierdie wêreld. God self sal hulle trane aftroog. Gelukkig is almal wat nie dink dat hulle belangriker is as ander mense nie. God sal sorg dat elke stukkie grond in sy nuwe wêreld aan hulle behoort. Gelukkig is almal wat met alles in hulle daarna streef om te doen wat God vra. Hy sal binnekort hulle verlange na hom vir altyd wegvat. Gelukkig is almal wat regtig vir ander mense omgee. God sal binnekort vir hulle wys presies hoeveel hy hoeveel hy vir hulle omgee. Gelukkig is almal wie se lewe van binne af nuut geword het. God sal sorg dat hulle hom met hulle eie oë sien. Gelukkig is almal wat vrede maak tussen mense wat in vyandskap met mekaar leef. God sal op die laaste dag vir almal sê dat hulle sy kinders is. Gelukkig is almal wat deur ander mense beledig en vervolg word omdat hulle doen wat God vra. Hy sal sorg dat daar vir hulle plek is in sy nuwe wêreld. Toe ek die gedeelte lees, toe dink ek terug aan 'n hele klomp jare toe ek my gemeente prakties gedoen het daarin Op die berggemeente daar in die Koue Bokkeveld, dominee Bosse Miller was my mentor en ek het vir 'n maand lank daar saam met hom gewerk. En sy kindertjies wat nou al self paas en maas is, die seuntjie was die jonger een en hy het verjaar. En hy het ook 'n klomp geskenke gekry. En soos wat hy die een geskenk na die ander oopmaak het, die ouer sussie daar gesit en as hy sien dis 'n karretjie, dan sê sy: "Sjo." Jy is hom lucky. En dan word dan nou nog 'n persentjie oopgemaak en as so hulle sê nou maar 'n geeltjie in, dan sê sê ja, jy is hom lucky. En ons het uh, tot vandag toe nog gespotterry oor die dogtertjie van hom wat so met daai kinderlike uh, verbaasing gesê het, "Sjoe, maar jy is hom lucky, Boetie." Nou dis amper die woord wat wat hier gebruik word in Matteus 5. Ehm um, die Nuwe Testament is mos geskrywe in Grieks en die woordjie wat Jesus hier gebruik is Makarios. Makarios. Nou Makarios ehm um, is 'n woord as jy nou by 'n Griek se winkel moet instap en jy sê vir daai Griek Makarios, dan glimlag hy net so breed en sy oë vonkel want hy weet Jy gaan 'n klomp geld hier kom spandeer. Jou inkopieslys is lank. Jy gaan hom gelukkig maak. Jy gaan sommer 'n klomp van sy voorraad opkoop. So as hy die woord Makarios hoor, dan is dit groot vreugde en blydskap vir hom. Wanneer Jesus die woord Makarios gebruik, dan het die Grieke moet wie hy uh um, onder andere ook daar gepraat het, verstaan dit gaan oor hierdie oorweldigende vreugde en blydskap. Dit beteken om in 'n groot groot mate in oorvloed gelukkig te wees. Nou in Afrikaans, ehm um, vertaal ons die woordjie makarios met gelukkig. Uh, die 83 vertaling praat van geseend. Die ou vertaling het gesê welgeluksalig. Is hy wat treur, want hy sal vertroos word. Maar maar dis tog 'n vreemde geluk wat ons hiervan lees. Want ons definisie van gelukkig of van geseënd is so bietjie anders is wat Jesus hier kom sê. Ek kyk nou na julle jong mense. As as ons dink aan geluk, dan dink ons eerder aan 'n lekker roomys wat ons eet. As ek 'n roomys het, dan gaan ek gelukkig wees. Ek dink aan my beertjie. As my beertjie vol geld is, en ek kan 'n paar goedjies vir my koop wat ek wil hê, dan's ek gelukkig. Ek dink aan 'n vakansie. As ons net lekker met vakansie kan gaan, dan sal ek gelukkig wees. As ek lekker baie maats by die skool het en en ons het lekker verhoudings, dan is ek gelukkig hier binnekant my. En nou praat Jesus hier in Matteus 5 en hy sê, ons is gelukkig. En disie asof Jesus sê, ek hoop julle gaan gelukkig wees nie. Jesus sê julle is gelukkig. En as Jesus sê ons is gelukkig, dan hoef ons nie daaraan te twyfel nie, dan is ons regtig gelukkig. Hoekom? Want Jesus kom gee vir ons daai geluk. Hoe gebeur dit? Jesus kom gee vir ons geluk en dan vat hy die ongelukkigheid uit ons lewe weg. Hy vat die donker uit ons lewe weg, hy vat die sonde uit ons lewe weg en hy kom maak ons lewe nuut en hy kom maak ons gelukkig. Hy kom maak vir jou en my 'n kind van God. En dan kom seën Jesus vir jou en vir my met 'n lewe wat al hoe meer so syne lyk. Dan smeer sy karakter, sy eienskappe af aan my en dan begin ek hoe langer hoe meer soos Jesus lyk, like, soos Jesus praat, soos Jesus optree. Maar nou sit al vreemd as 'n mens hier lees. Mens verstaan dit nie lekker nie. As Jesus sê ons gaan gelukkig wees as ons treur, dis tog dit maak nie lekker sin nie, want mense wat wat huil, kan mos nie gelukkig wees nie. Ons kry sulke mense jammer. Mense wat sagmoedig is, mense wat nederig is, daai mense word opgetrap. Ander mense, ehm, um, gebruik of misbruik daai mense. Mense wat vrede maak, beskuldig ons dikwels as eklomdraadsitters. Hulle het nie 'n opinie van hulle eie nie. Hulle wil net vrede maak tussen mense wat van mekaar verskil. So, hoe kan iemand wat 'n vredemaker is, gelukkig wees? Hoe kan iemand wat doen wat reg is, En wat die heeltyd vra, wat wil Jesus hê moet ek doen? Hoe kan so iemand gelukkig wees? Want ons spot baie keer met sulke mense. In ons dag is sulke mense skaars wat doen wat reg is omdat hulle integriteit het. Ons geluk lê daarin dat ons al hoe meer soos Jesus sal word. En weet julle wat? As ons na Jesus se lewe kyk, Dan sien ons dis presies hoe Jesus was. Jesus het getreur. Hy het getreur oor al die stikkend en die seer van hierdie lewe. Jesus het gehuil oor mense wat swaar kry en wat kanker kry en wat uiteindelik dood gaan. Jesus het getreur oor al die al die goed wat nie reg is in hierdie wêreld nie. Dis wie Jesus was. Jesus was een wat sagmoedig was en nederig Jesus het nie 'n groot kop gehad nie, hy het nie van homself te veel gedink nie. Hy was altyd bereid om die minste te wees. Jesus was die een wat kom vrede maak het. Tussen tussen my en God en tussen tussen my en my buurman of tussen my en 'n familielid wat dalk in onvrede geleef het, dis wat Jesus kom doen het. Hy was die vredemaker, hy kom vrede bring. Hy's die een wat die hele tyd gevra het, Vader, wat wil U hê moet ek doen? Hy het altyd gedoen wat reg is. En nou moet ons soos Jesus wees. En dis nogal baie keer 'n tol orde. Maar weet julle wat? Niemand van ons het nog vir Jesus gesien nie. Maar Jesus het dit goed gedink om vir julle familie 'n mens te gee. Iemand te gee wat soos Jesus is wat daai eenskappe van Jesus in haar lewe geopenbaar het. En as jy nou mooi dink aan ouma, dan is die goedjies wat ek nou gesê het van Jesus in 'n groot mate waar van ouma. Soos ek en jy dink ons wil soos Jesus wees, maar ons ons sukkel om dit te verstaan want Jesus is nie hier nie. Ons lees net daarvan in die Bybel het Jesus ons eintlik kom bederf? Het Jesus ons eintlik gelukkig kom maak om te sê, weet julle wat? Ek gee vir julle ouma Susan. En in ouma Susan se lewe kan jy hulle sien. Dis iemand wat die hele tyd gevra het, wat vir liewe Jesus sê, "Moet ek doen?" Wat altyd die regte ding gedoen het. Wat in afhanklikheid van God geleef het. Ouma Susan was 'n sagte mens, sagmoedig Nederig. Sy het nooit te veel van haarself gedink nie. Ehm. Um, sy was iemand soos Jesus ons geleer het om te wees. Iemand wat nederig is en sagmoedig. Sy was iemand wat 'n hart gehad het vir mense se nood. Barmhartigheid geseënd is die barmhartiges. Gelukkig is die barmhartiges. Sy was iemand wat 'n hart gehad het vir mense se nood en wou help. Sy is 'n een wat wou vrede maak as daar konflik is. So ons familie is eintlik bederf gewees dat Jesus dit goed gedink het. Ek gee vir hulle 'n voorbeeld. Ek gee vir hulle iemand wat vir hulle kan wys wat beteken geluk. Wat beteken dit om soos Jesus te wees? Wat beteken dit om 'n volgeling van Jesus te wees? En daarom is ons eintlik vanoggend hier om Ouma Susan se lewe te vier, te selebreit. Ehm um, dat die Here vir ons so goed was om vir Ouma Susan vir ons te gee. En dat ons in haar lewe kon sien hoe Jesus se lewe gelyk het. En soos wat sy agter Jesus aangeloop het en soos hy gewees het, so met ek en jy ook agter Ouma Susan aanloop omdat sy agter Jesus aangeloop het. Ek wil 'n storie vertel. Miskien vir julle kinders. Julle gaan dit nou nogal ehm um, dink dis 'n dis 'n mooi storie. Dis 'n storie wat afgespeel het aan die begin van die vorige eeu. Nou dis hier in die 1900s. Dis nou 100 jaar terug. Dis baie lank terug. Daar het eendag 'n een huilende klein dogtertjie gestaan by 'n kerk. En sy wil toe nadie soos hulle dit daai tyd genoem het na die sonna skool toe gaan en toe sy daar instap instap toe sy iemand by die deur wat vir haar sê dogtertjie jy kan nie hier ingaan nie maar die oomie wat daar gestaan het het gekyk na haar klere toe sien hy o oh, o oh, hierdie is 'n dogtertjie wat baie arm is haar rokkie is vuil haar rokkie is geskeur um, hierdie dogtertjie gaan onsie toelaat hier by die sonnaskool En heilend is hy daar weg en sy sien hier kom die dominee verbygestap in sy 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 stop by by die dominee en die dominee vra vir haar hoekom huil jy so en sy sê maar hulle het nou net vir my daar by die sonnaskool gesê die kerk is vol daar is nie meer vir my plek daar binne nie en en sy is so hartseer oor al die maatjies wat dan nou sou kom na die sonnaskool toe en wat moet omdryf want daar's nie plek vir hulle nie die dominee sien toe maar hier's 'n ander rede hoekom sy weggewys is Daar by die by die sonnaskool en hy vat haar in die hand en hy gaan vat haar tot in 'n klasie en hy sit vir haar daar neer en sy het die oggend daar die sonnaskool bygewoon toe sy daai aand huis toe is toe lê sy op haar bedjie en sy het met die Here gepraat hoe kan dit wees dat die kerkie so klein is dat daar nie vir al die kindertjies plek is in hierdie kerkie nie en sy het geleen huil twee jaar later is die dogtertjie uh met 'n baie ernstige siekte gediagnoseer en sy sterf. En die familie vra dat die dominee sal kom kuier by hulle en saam met hulle kom bid. En die pappa en mamma gee toe vir haar of vir die dominee 'n briefietjie en sê maar dis 'n koevertjie met 'n briefietjie wat hierdie dogtertjie geskryf het vir die dominee. Toe hy by die huis kom, toe maak hy die briefietjie oop en toe skryf die dogtertjie daarin sy het oor 2 jaar se tyd het sy 57 sent gespaar sy wil graag hê die dominee moet 'n groot stuk grond gaan koop en 'n groot kerk daarop sit dat daar vir al die kindertjies in die dorp 'n plekkie sal wees by die sonnaschool dat niemand van hulle weggewys moet word nie. En met 'n knop in die keel het hy daai Sondagoggend die, die briefietjie in die kerk gelees en eintlik die mense uitgedaag. Kort daarna reageer iemand wat baie grond gehad het in die omgewing en hy sê: "Ek sal aan julle 'n stuk grond gee." En die dominee sê: "Maar ons het nie geld om die grond te koop nie." Hy sê: "Nee, ek sal die grond aan julle verkoop vir 57 sent. En hy verkoop die grond aan die gemeente. 5 jaar later toe is daar op die stuk grond na baie mense se insette en se bydraes 'n kerk gebou. Dis in Philadelphia en die gemeente se naam is the Temple Baptist Church. Sit plek vir 3300 mense. Daar's 'n hospitaalgebou op die grond, the Good Samaritan Hospitaal. En daar's 'n Sondagskoolsentrum gebou waar honderde kinders elke Sondag na Liewe Jesus se stories kan gaan luister. Niemand word nou meer die deur gewys nie. Daai dogtertjie se 57 sent. Nou dit was eintlik half baie geld daai tyd. Um, maar tog ook min, nie genoeg om grond te koop, nie genoeg om 'n kerk op te sit, nie genoeg om 'n hospitaal te bou nie, maar daai dogtertjie se so klein bydrae het 'n geweldige impak gehad. Dit was 'n blessing, 'n seën vir daai hele omgewing. Nou wil ek vanoggend amper dink aan Ouma Susan en sê daar's dalk nie baie mense wat ouma Susan goed geken het nie. Julle wat hier voor my sit het haar die beste geken. Julle weet van die baie kere wat sy 'n 57 sente onbenullige bedragie of 'n onbenullige daad van liefde of iets wat sy vir iemand gedoen het of gesê het dat sy op talle kere in haar lewe daai 57 sente gegeed en dat die Here haar bydra vermenigvuldig het en gebruik het om vir baie mense in hierdie gemeenskap en in gemeenskappe regoor ons land 'n seën te wees, 'n blessing. Ek het net ou die woordsagmoedig gebruik en nederig. Ek weet dis hoe Susan was. Sy sou niks aan die groot klok ophang nie. Dit wat sy gedoen het, het sy in stilte en in nederigheid gedoen omdat sy getrou wil wees aan die Here. Maar dis daai klomp 57 sente wat Susan ook in hele lewe kom deponeer het, belê het, kom gee het wat wat reeds begin vrugte dra, wat reeds begin dividende wys, wat reeds vir julle 'n stuk legacy is, 'n nalatenskap is, sodat julle so sy gelukkig kan wees soos Jesus kan wees, Macarius kan wees. En daarom is vanoggend 'n viering van Susan se lewe, dat die Here haar lewe op ongelooflike maniere gebruik het. Ehm um, die laaste wat ek net Soterde bewus geraak het toe jy jou nuusbrief uitgestuur het, het jou pa die getuienis gedeel van iemand wat dit gelees het en obvies breek die Here totally kom trap dit in sy lewe tot stilstand gebring het en gesê het um, ek sal moet inpas ek sal moet verander. Ehm um, en ek wil weer terugkom by die vraag wat ek netou gesê het 'n mens wonder oor die doel van lyding in die sin van lyding. En dan is daar tog so klein stukkie stukkie antwoord wat 'n mens kry as as Susan se lyding daartoe bygedra dat een persoon sy lewe kon omdop en verander en 'n koersverandering of 'n rigtingverandering kon maak dan was haar leiding die moeite werd en ek weet dit was nie net vir een mens nie ek weet nie een van julle wat hier sit is deur haar leiding onaangeraak nie ehm um, so ek wil sommer net saam met julle kom bly wees oor Susan se lewe Ehm um, en ons is nie hier om vanoggend mense te verheerlik of ehm um, dit sal Susan verseker nie aangestaan het nie. Ons is hier om haar God, om haar hemelse Pa, haar verlosser en vriend, haar Heilige Gees te kom eer vanoggend. Dankie te sê dat hy ons bevoorreg het om 'n stukkie van ons lewe met haar te deel en uh, agter te kom hy wie jy die Here te mens tussen ons kom neersit wat vir ons wys wat makarios beteken wat gelukkig beteken wat geseënd beteken sodat ons kan sien in 'n persoon se lewe wat beteken dit om agter Jesus aan te loop ons eer vanoggend ehm um, die god van Susan Joubert kom ons bid saam Hereye ja, ons is soos wat ons hier sit. Mabroos. Here, U weet ons kom 'n lang pad saam met hierdie saam met hierdie siekte en saam met hierdie swaar kry. En Here, vandag wil ons maar net dankie sê dat U reg van die begin af beloof het. U is naby aan hulle wat gebroke van hart is. En Here, daar's ook 'n teks in die Psalms wat sê U genees die gebrokenis van hart. En ons weet U gaan dit doen. U is reeds besig daarmee. Om ons stikkindheid en ons verlange en ons seer Here met met U sagtheid te kom genees en te kom heel maak. Here, ek weet in hierdie familie is daar dalk 'n klomp vrae en 'n klomp worstelinge, saam met die dankbaarheid. En ek wil bid, Here, dat U rus in hulle gemoed sal bring. Daai vrede wat alle verstand te bowe gaan om te weet dat U ons vredevors is. Here, ons kyk terug oor Susan se lewe en en ons wil maar net weer ook in gebed kom dankie sê vir 'n vir a vriendin vir 'n familielid vir 'n ouma vir 'n ma vir 'n lewensmaat vir 'n dogter Here ons kom pleit net asseblief dat u genade en u troos vir hierdie familie genoeg sal wees van Susan se ma af reg deur tot by Frans se nie kinders die klein kinders en almal wat vir haar lief en dierbaar was. Here op hierdie lewenspad wat ons nog aan die hartloop is, is ons nie alleen nie. Ek weet dit elke dag saam met Susan gehardloop. En toe sy in die Paulvak gekom het en haar bene moeg geraak het en sy nie kans gesien het om om aan te gaan nie het U haar opgetel en gedra oor die wenstreep. Here bly saam met ons ook hardloop sodat ons die wenstreep kan bereik en die hemelse prys kan behaal. Here seën hierdie familie. Maak hulle geseend. Geef hulle daai makarios daai geluk en vrede wat net u kan gee. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Sind nou ons gaan nou kyk na nog 'n skyfie vertoning waar ons so bietjie net 'n paar bedankings gaan doen en voel dit maar gerespieë skerm. We pray.

net ek wil tog maar aansluit by die bedankings. Ehm um, ek dink julle het dit mooi gelees op die skerm. Maar ek het tog net die begeerte om te sê Frans, ek sal hier Julle laas kinders wat hierdie pad met Susanne gestap met. Ek sal hier julle vanoggend. Ek dink julle het julle alles vir haar gegee. En ek dink Susanne is stiltevrede met die liefde wat sy van julle ontvang het. Oor kelewaraffaires ek weet julle het elke dag kontak gemaak. Ehm um, Mag die Here sommer net vir julle kom toefou met sy gees wat ons trooster is. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Pa, en die troos van die Heilige Gees in die tyd by julle wees. Amen.